Baie welkom by vanaand se program. Ons vra dikwels hoekom amptenare wat oor die jare heen die staatskas geplunder het, nie in die tronk is nie. Die antwoord is altyd dieselfde. Dit blyk nie of die wetstoepassers, soos die valke in die nasionale vervolgingsgesag, die vermoë of wilskrag het om hierdie sake behoorlik te ondersoek nie. Wel vandag het iemand met eerstehandse kennis oor hoe die polisiediens geïnfiltreer en verswak is, agter die mikrofoon by die Zondo-kommissie ingeskuif. Kyk met verslag het gaan luister wat Robert McBride te sê het. Die voormalige oophoofhoof Robert McBride het vandag verskeie onthullings vir die Zondo-kommissie gemaak. Hy het vertel hoe staatskaping en korrupsie ook by instellings soos die polisiediens en die nasionale vervolgingsgesag gebeur het. McBride en die voormalige hoof van die Valke in KwaZulu-Natal, Johan Boysen, sal oor die volgende paar dae getuig. Hulle sal blykbaar meer as 100 mense by korrupsie betrek. McBride het in sy getuienis vandag verduidelik hoe mense soos hy geteiken is, bloot omdat hulle korrupte amptenare ondersoek het. Whoever was in that position either had to succumb to the interference or stand up. And what I am expressing here is backed up by evidence, affidavits, dockets and judgments, all the way up to the Constitutional Court. Ons het gehoor hoe oophoofhoof ondersoekers se werk opsetlik bemoeilik is deur senior polisieamptenare. There'd be some leak, some investigation, something goes to the media, suspensions, and a disciplinary on some spurious ground, and immediately new people appointed in acting position, and they immediately go about restructuring the departments of which they have now acting control over. And as a result, in the case of IPED, also interference with investigations. Provision of special closure in the SOPs was abused to prematurely close cases or bring them to finality so that it can appear that IPED has gone through all these cases at rapid speed. Dokumente oor sensitiewe sake wat oophoofhoof ondersoek is skielik en sonder verduideliking geklassifiseer. One of those cases off the top of my head is involving a case where a prosecution of the former Divisional Commissioner of Crime Intelligence had to be stopped midway because there was a refusal to declassify documents. What is ironic about that and indicates the frivolity of that decision is the fact that the same evidence that was suddenly classified for the criminal case was used in a disciplinary to get one of the co-conspirators dismissed. En dan is daar die voorvalle waar polisielede verdagtes gemartel en selfs vermoor het. General Mabula's case is in particular serious because it involves a series of torture incidents, including torture of policemen following a robbery from a police station of exhibits which came out of a cash in transit heist. And a number of people were tortured in order to solve the case of the missing money from the police station. There is also a case where a suspect died, where by all accounts the evidence indicates that this unit was responsible, including recordings of people admitting to involvement in torture. And we inquired and we continued engaging with the National Prosecuting Authority to get these matters going. Eventually, a case was enrolled, but out of the seven suspects, only two are on trial for that. For all intents and purposes, the torture. Een van die groot vrae wat ontstaan het na die onthullings is of die Zondo-kommissie enigszins nodig sou wees. Wat as die vervolgingsgesag en polisie eenvoudig hulle werk gedoen het?
My gas vanaand is die ondersoekende joernalis van Daily Maverick, Paulie van Wyk. Paulie, ons het nou daar gesien in die insetsel en ook die getuienisleier wat vandag gepraat het van hoe doeltreffend die skerpioene was en as hulle miskien vandag nog steeds op die been was, die soort staatskaping wat ons nou sien, die onthul word, het miskien nooit sou gebeur het nie. Dink jy dis regverdig? Ja, dit is heeltemal regverdig. Dit is natuurlik ook hoekom die skerpioene toegemaak is deur meneer Zuma en sy akolite. Hulle was ontsettend doeltreffend gewees en hulle het sekere sake, moeilike sake, gaan uitkies om te kon vervolg. En ongenade van die saak het, is dat uiteindelik het hulle in die politiek verwissel geraak, want die korrupsie het in daai tyd die hele politiek teerspek. En dit is waarom hulle op die ouwe ene toegemaak mis word. Robert McBride se getuienis vandag, bedoel julle by die Daily Maverick het al baie geskryf en berig oor wat hy alles weet en hy het nou vandag sy storie begin vertel. Gaan daar iets van dit kom? Wat dink jy? Ons veronderstel om iets daarvan te kom. Kyk, as jy een stap terugtree, is meneer McBride se storie wat hy vertel, is 'n deel van die groter prentjie van hoe die polisie gekaap is, hoe die valke gekaap is, om te sorg dat hulle onder die duim is van meneer Zuma weer eens en sy akolite, sodat sekere mense nie vervolg word nie. Nou, wat eintlik dan regtens moet gebeur, is dat ernstige vervolgings moet plaasvind en dat die polisie gesuiver moet word van hierdie mense wat nie hoort in sy strukture nie. Dit gaan bitter moeilik wees om reg te kry. Waarom? Die polisie het nie noodwendig die kennis of die vermoë om hierdie saak te ondersoek nie. Hulle is ook te na aan die saak, so daar is baie konflik van belange. En dan natuurlik die mense wat eintlik ondersoek moet word, sit in die gesagstrukture van die polisie. Dit is 'n baie moeilike en 'n kwel taak. Hoe belangrik is dit dat ons sien dat geregtigheid geskied, nie net op straat nie, maar ook die hoogste strukture, Oopol, die onafhanklike polisiedirektoraat, wat die polisie verantwoordbaar moes hou, as al vir soveel jare, as hulle nie hulle werk gedoen het nie. Wat se beeld stuur dit uit vir die publiek in terme van, dat die gereg aan die einde van die dag geskied? Die belangrikheid daarvan kan nie onderbeklemtoon word nie. Daar is natuurlik studies wat wêreldwyd gedoen is, dat wanneer 'n land besig is om in korrupsie te verval, is daar nie gevolge vir dade nie. En dan neem mense al hoe meer kanse en dit word amper 'n spiraal van misdaad, waaruit jy 'n baie dringende aksie moet neem om die hele land uit daardie spiraal te kan ruk. Nou ons kort 'n baie dringende en dwingende impak op hierdie spiraal. Anders is ons in die moeilikheid. Paulie McBride het ook vandag getuig oor die wyse waarop dokumente en baie algemene dokumente en ietsie soos 'n voertuigregister geklassifiseer is. Ons praat baie van die kompleksiteit van korrupsie en grootskaalse korrupsie, maar dit wys jy ook dat daar op 'n baie, nie eerlik nie, maar wettige wyse ook, dat die gereg gedwarsboom kan word op hierdie wyse. Baie maklik. Ons het dit ook gesien deur eintlik die reg te gebruik en die wette te gebruik om joernaliste en die mense wat rarig graag misdade wil ondersoek te dwarsboom en in die wiele te ry. So is die storie wat meneer McBride vertel, het ons dit ook gesien dat daar dokumente geklassifiseer word baie hoër as wat nodig is, want dit maak die groepie wat toegang het tot daardie dokumente natuurlik baie kleiner en dit stream enige ondersoek na daardie dokumente. Paulie McBride, jy weet, het sy eie verlede en dit is 'n komplekse een in terme van die geskiedenis van die land ook. Sou jy sê dat in hierdie tyd waar ons aan die aanloop is tot 'n verkiesing alles gepolitiseer en gepolariseer is. Jy weet dat mense sy getuienis gaan afmaak en sê maar goed, hy's duidelik in 'n bepaalde kamp of faksie. So ons kan hom nie ernstig opneem nie. Kijk, hy kom natuurlik uit 'n baie lang en moeilike agtergrond in terme van die apartheidsera. Dit sal nie nou maklik teen sy kop gegooi word nie, want dit word natuurlik gesien as deel van die struggle en daarmee het ons nou amper boeke afgesluit, behalwe in sekere kringe. Die huidige situasie waar hy dalk wel oor die knekels geraps kan word, is dat hy gesien word as teen Zuma-faksie. En dit sal vir hom 'n moeilike probleem wees as die teen Zuma-faksie in die ANC natuurlik sterker word en het hang ook af wie hy besig is om te ondersoek. As ons kyk na McBride en ander na wie hy verwys het vandag, Anwar Dramat, Shadrack Sibiya, ook groot valke, met sleutelrolspelers daar. Is daar plek vir hierdie mense om miskien eendag terug te keer? Het hulle lus om terug te keer in hulle land en daardie kapasiteit te dien? Ek dink is ontsettend moeilik vir iemand wat so gediskrediteer is om dan weer teruggetrek te word. Dieselfde met SARS. Meneer Anwar Dramat is nou 'n onderwyser in die Wes-Kaap, as ek reg onthou. Meneer Shadrack Sibiya werk vir die Gautengse regering, ook as 'n ondersoeker. Jy weet,
hierdie mense het aanbeweeg en ek dink dit was ontsettend moeilik vir hulle gewees en dit was traumaties. Mens kan daardie woord regtig gebruik. Dit was ontsettend traumaties om vervolg te word eintlik deur jou eie mense wanneer jy regtig net goed probeer doen het. Kortliks is daar mense wat by hulle kan oorneem. Ons gaan sukkel. Nee, ons gaan sukkel in die huidige strukture. Daar's baie mense in die privaat sektor wat hoogs betaald is. Dit sal ons miskien kan regkry as ons van die privaat sektor aftrek, maar nie in die polisie noodwendig self nie. Paulie, ons gesels nou weer verder. Na die advertensies berig ons oor president Cyril Ramaphosa se besoek aan Alexandra. Ons sien julle nou weer.